Nou dis deur dokters, wetenskaplikes oor en oor bewys dat die beste gesindheid die sterkste energie op hierdie aarde is, onvoorwaardelike liefde en dankbaarheid. Nou terug op dankbaarheid. Dr. Joe Dispenza aan 'n klomp universiteite in Amerika het 'n navorsing gedoen. Hulle het 100 persone gekry wat committed het vir 4 dae om in die projek deel te neem. En hulle het gevra 10 minute in die oggend, 10 minute in die middag, 10 minute in die aand, gefokus met passie, dankbaarheid, né? Nee, dis wat hulle vra. Voor die eksperiment begin het, het hulle hulle bloed getrek en hulle het hulle proteïentelling van IGA. Nou dit is die proteïen wat ons immuunstelsel bou, het hulle getoets. Nou onthou, al jou liggaam, al jou selle skei proteïene af, die verskillendes vir verskillende ledemate. En na daai 4 dae se intense dankbaarheid, het hulle weer hulle bloed getrek. En die IGA-telling wat die immuunstelsel bou, was 50% hoër. Dit het bewys, wat is die effek net van dankbaarheid op jou gesondheid? Dis powerful.